Only remember somebody design a man. Chips. Ja, 24. 24 versie. Only imagine what we bala. That's a hoofdnummer, maar als iemand yes, als on de tag gelezen, dan gaan we de versiersstoel. Dan lezen we maar net. Maar tu tot bala. Die lekkere. Hari kali. Dat kan niet noemen. Tu tot tak. Wat is jullie vijf staan? Bona is something eat. Yes, verstaan ons. Kakara kes. Ons christenen. Arif mani Bible, ako na ni Bible yes. Dat kan Bible is. Ite, okay. Bala lebih kasi bala mama. Di ba tayo kanya bala. Die Here het vir Moses gesê: "Beveel die Israelies om van jou van die suiwerste oliefolie te bring van die lamp in die heiligdom, sodat daar gereeld lig kan wees. Aaron moet sorg dat daar dwars deur die nag 'n lig brand in die tent van die ontmoeting. Voor die voorhangsel van die veragter met die getuienis is ek waar die Here teenwoordig is. Dit is 'n vaste voorskrif ook vir die nageslag. Aaron moet die lampe van die goue kandelaar gereeld versorg voor die Here. Yes. Wat alweer waar van mom. Yes, sir. Leviticus 24. Leviticus 24. Verse 1 to 3. Let's look at it. Yeah. 1 to 4. 1 to 4. 1 to 4. Morena Aba, Araya Moshe Ari. Laela ba Israele e le gore ba go tlisetse lookwane lo sa pekangwang lwa diolefa tse di thugilweng gore di nne lwa setlhogo go tle go nne lobone lo lo tukang ka gale. Arone a lo baakanye ka fa ntle ga losire la letlole la mo tenteng boipontsho gore le tuke go tloga maitseboa go ya mosong fa pele ga morena ka gale ke molao o neetsweng ruri wa ditshika tsa lona. A o baakanye dipone mo setlhomong sa gauta e sa bekangwang gore di tuke fa pele ga morena ka gale. Amen. Ba Efese wa bo 1 Look, 1. The whole Bella Vasia will be 22 subversive. Okay, but I'm 22. Ja, aan hom het God alles onderwerp. Hoe hoog alles verhef en hoe aangestel as die hoof van die kerk. Die kerk is die liggaam.
die volheid van hom wat alles en almal vervul. Gaan weer eens. Ja, aan hom het God alles onderwerp. Hoe alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is die liggaam, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Ba Efeso 1 verse 22. Nee. O beile tsotlhe fa tlase ga dinao tsa gagwe. Wa naya phuthego e le tlhomo e e godimo ga dilo tsotlhe. 1 and 22. Efeso 1 verse 22. O beile tsotlhe fa tlase ga dinao tsa gagwe. Wa naya phuthego e le tlhogo e e godimo ga dilo tsotlhe. Phuthego ke mmele wa gagwe. Kom ons Deus gesellig gesê. Kom voor die Vader, die allmachtige van hemel en aarde, en Jezus Christus, onze Heer, wat ons van de Heilige Geest, geboren mag Maria, uit geleven contemplatus, a Christus zoon graves, negenaan uit de rij, reitera op staat, en die dwere op van Maria, maar zit de van God, die almachtige Vader, van waaruit zal komen, de woorden leven niet worden. En Heilige Geest in heilig verkeer. Ja, mensen van de Heilige Geest. Vergeeft ons van zondes. De leuze van Jezus en eeuwige leven. Amen.